Gaan ons maar ons oop in gebed, so kom ons sluit vir die oor. Ja, dankie dat ons weer by mekaar kan kom, Here, en dankie vir die woord en vir die goedheid en dat U Jouself aan ons openbaar, Here, en ons vra dat deur die Heilige Gees, Here, dat U met ons sal praat en aan ons harte sal werk, Here. Maar Here, dat ons die stem sal hoor vanaand deur die woord, en dat ons harte sal verander om meer soos U te wees, Here, om nader aan U te groei en om U liewer te hê, Here, elke dag meer en meer. In Jesus naam, amen. Okay, julle, ons is in Mattheus 27, vers 1. So ons is nog net 27 en hoofstuk 28 oor, as ons klaar met Mattheus, wat goeie nuus is. En dan kan ons met 'n nuwe boek begin. Maar okay, so ons gaan vers 1 tot 26 doen in hoofstuk 27, skies tog. Vers 1 tot 26. En toe voel dit vir my soos 'n verskriklike lang stuk. Ja, okay, ek sal gou vir ons lees dan. Vers 1 van hoofstuk 27. En toe dit dag geword het al die owerpriesters en die ouderlinge van die volk saam raad gehou teen Jesus om hom dood te maak, en hulle het hom geboei en weggelei en hom oorgelewer aan Pontius Pilatus die goewerneur. Daarna het Judas sy verraaier, toe hy sien dat hy veroordeel was, berou gekry en die 30 silwerstukke teruggebring na die owerpriesters en die ouderlinge en gesê: Ek het gesondig deur onskuldige bloed te verraai. Maar hulle sê: Wat gaan dit ons aan? Jy kan toesien. En hy het die silwerstukke in die tempel neergegooi en weggeloop en homself gaan hang. En die owerpriesters het die silwerstukke geneem en gesê: Dit is nie geoorloof om dit in skatkis te stort nie, omdat dit bloedgeld is. En nadat hulle saam raad gehou het hulle die stuk grond van die pottebakke daarmee gekoop as 'n begraafplaas vir vreemdelinge. Daarop is die stuk grond genoem bloedgrond tot vandag toe. Toe is vervul wat gespreek is deur Jeremia die profeet, toe hy gesê het: En hulle het die 30 silwerstukke geneem, die prys van die gewaardeerde wat hulle gewaardeer het vanweë die kinders van Israel. En hulle het dit gegee vir die grond van die pottebakke soos die Here my beveel het. En Jesus het voor die goewerneur gestaan en die goewerneur het hom die vraag gestel en gesê: Is u die koning van die Jode? En Jesus antwoord hom: U sê dit. En terwyl hy deur die owerpriesters en die ouderlinge beskuldig word, het hy niks geantwoord nie. Toe sê Pilatus vir hom: Hoor jy nie hoe baie dinge hulle teen u getuig nie? En hy het hom op geen enkele woord geantwoord nie, sodat die goewerneur hom baie verwonder het. En op die fees was die goewerneur gewoond om een gevangene, die een wat hulle wou hê, vir die skade los te laat. En in daardie tyd het hulle 'n berugte gevangene gehad met die naam Barabbas. Nadat hulle dan byeengekom het, sê Pilatus vir hulle: Wie wil julle hê moet ek vir julle loslaat, Barabbas of Jesus wat genoem word Christus? Want hy het geweet dat hulle hom uit nydigheid oorgelewer het. En terwyl hy op die regsbank sit, het sy vrou na hom gestuur en gesê: Jy moet tog niks te doen hê met die regverdige man nie, want ek het vandag in 'n droom baie gelei om sy ontwil. Want die owerpriesters en die ouderlinge het die skare oorgehaal dat hulle Barabbas moet begeer en Jesus ombring. Toe antwoord die goewerneur en sê vir hulle: Wie van die twee wil julle hê moet ek vir julle loslaat? En hulle antwoord: Barabbas. Pilatus sê vir hulle: Wat moet ek dan doen met Jesus wat genoem word Christus? Hulle sê almal vir hom: Laat hom gekruisig word. En die goewerneur sê: Wat 'n kwaad het hy dan gedoen? Maar hulle skree nog harder en sê: Laat hom gekruisig word. En toe Pilatus sien dat niks help nie, maar dat daar eerder oproer kom, het hy water geneem en sy hande voor die skare gewas en gesê: Ek is onskuldig aan die bloed van hierdie regverdige man, julle kan toesien. En die hele volk antwoord en sê: Laat sy bloed op ons en op ons kinders kom. Toe laat hy vir hulle Barabbas los, maar Jesus het hy laat gesel. Ja, maar daar's 'n dingetjie op die daarso. Jesus het hy laat gesel en oorgelewer om gekruisig te word. Daarop neem die soldate van die goewerneur Jesus met hulle saam in die goewerneur se paleis en bring die hele leerafdeling teen hom bymekaar. Okay, net so ver dan in die skrif. Ek onthou net julle kan chat op daar in die onderkant lyk dit met. Dit is nog wel 'n oulike storie hierdie. Okay. Okay, so is 'n redelike stukkie.
Maar ek heb Okkie ook nou by, sorry julle. Die mense kry. Hallo Okkie. Wag, gee kans. Okkie. Ek hoor myself hier so met. Okkie, kan jy my hoor? Okay. Okkie sal seker nou met ons wees. Okkie, sit net jou video af, wel. Okay, ek gaan so lank aangaan. Okkie, sit net jou video af en dan stuur maar vrae as jy 'n vraag het of unmute my ding as jy 'n vraag het. Okay, so net om te recap, ons het gesien dat Jesus dan voor die sanhedrin verskyn het in ons vorige gedeelte in einde hoofstuk 26. En ons het ook gesien dat die sanhedrin kan nie die doodstraf uitspreek nie. Dit moet 'n Romeinse hof wees wat die doodstraf uitspreek. Daar's bloot net een uitsondering wat die Romeine vir die Jode gegee het, en dit is as 'n heiden dan nou in die tempel gekom het. Dan hoef die Jode nie na die Romeine toe gegaan het om die doodstraf te kry nie. Maar buiten dit, vir alles anders, moes hulle toestemming van die Romeine afkry, of van die Romeinse hof ten minste, om dan die doodstraf oor enigiemand uit te spreek. Ons het gesien dat hy was aangekla vir godslastering dan voor die sanhedrin, met die 2 vals getuie wat dan teen hom getuig het, dat hy die tempel gaan afbreek en so aan. Ons het ook gesien dan die hoofpriester wat hom dan gevra het, maar is hy die seun van God? En dus sê hy ja, en hy sit in die regterhand van God en al daai dinge. En dis hoekom hy toe nou aangekla is vir godslastering. So dis die aanklag wat die sanhedrin dan vir Jesus teen hom gebring het, is die feit dat hy God gelaster het in sy antwoord, en dat hy homself gelyk maak met God. Ons het ook gesien van Petrus wat dan Christus ontken het, en ook dadelik berou gehad het daaroor. Okkie, jy kan maar jou video afsit tel. Jy lyk my verskriklik mooi, man. Okay, en ons sien dan vandag hoe Jesus dan vir Pilatus gebring word. En dit is dan in vers 1 en 2 wat Jesus dan na Pilatus toe gestuur word, voordat dan eers die storie is oor Judas wat homself vermoor. Die ding is, daar's 'n probleem hierso, wat die Jode het 'n probleem nou hierso. Want die aanklag wat die sanhedrin gebring het, is godslastering. Maar die probleem is, die Romeine het 'n saak met godslastering. Hulle het 'n saak met enig van dit. Ek weet, vir hulle beteken dit absoluut niks nie. So, ergens op 'n manier gaan die Jode 'n plan moet maak, sodat die Romeinse hof die doodstraf dan nou uitspreek oor Jesus. Maar hulle weet vir 'n feit, dit gaan nie wees oor godslastering nie. Godslastering vir die Jode is natuurlik die doodstraf werd, maar vir die Romeine kan absoluut nie meer omgee oor iemand wat vir godslaster nie. Maar ons sal dan nou sien as ons terugkom na die storie van Judas, hoe die Jode of die owerpriesters en so aan dan nou om daai probleem kom. Ons sien hoe die Romeine die houding wat hulle het teenoor die Joodse wette. In Handelinge 18 sal 'n mens dit sien. Ek gaan dit sommer vir julle lees hierso, toe Paulus nou voor die goewerneur gekom het. In Handelinge 18 vers 12 sê dit, tot en met 16 sê dit, en toe Gallio, goewerneur van Achaia was, het die Jode eenparig teen Paulus opgestaan en hom voor die regterstoel gebring, en gesê, hierdie man haal die mense oor om God op onwettige wyse te vereer.
En toe Paulus sy mond wou oopmaak, sê Gallio vir die Jode: As daar nou enige oortreding of kwaadwillige skelmstuk was, dan sou ek rede hê om julle te verdra, o Jode. Maar as dit 'n geskil is oor woord en oor name en oor 'n wet wat vir julle geld, moet julle toesien, want daaroor wil ek geen regter wees nie. So jy sien hierso dat die Romeine het 'n saak met die Joodse wette. En jy sien dit in Handelinge 18, jy sien dit sal ook as jy Handelinge 25 vers 18 tot 20 gaan lees, is al dieselfde geval waar die Romeine hulle het 'n saak met wat die Jode of wat die Joodse wette is. So hulle sê los ons eerder uit, ons wil nie hiermee te doen hê nie. En half dieselfde gaan die probleem wees hierso dan, want die Romeine gaan nie wil hoor dat Jesus moet gekruisig word op godslastering nie. Maar ons sal terugkom daarna toe. Maar vers 1 sê, en toe die dag geword het, het al die owerpriesters en die ouderlinge van die volk saam raad gehou teen Jesus om hom dood te maak. En hulle het hom geboei en weggelei en hom oorgelewer aan Pontius Pilatus, die gouverneur. So net vir interessantheid, Pontius Pilatus was die gouverneur van daai area vanaf 26 tot en met 36 na Christus gewees. So hy was 'n 10 jaar gouverneur daarso, en dit is nou 'n tipiese tyd in wat Jesus dan nou gekruisig is. Maar ons sien nog twee profesieë wat vervul is in ons skrif vandag. In Mattheus 20 vers 18 tot 19 het die Here gesê, rakende sy dood, kyk, ons gaan op na Jerusalem, en die seun van die mens sal oorgelewer word aan die owerpriesters en die skrifgeleerdes. So daar is die eerste profesie wat vervul is, dat hy oorgelewer word aan die owerpriesters en die skrifgeleerdes. En hulle sal hom tot die dood veroordeel en hom oorlewer aan die heidene, met ander woorde die Romeine. So daar is die tweede deel van die profesie wat vervul is. Eerstens gaan hy oorgelewer word aan die owerpriesters en die skrifgeleerdes, en dan gaan hy oorgelewer word aan die heidene, sê Mattheus 20 vers 18 tot 19. En dis presies wat ons hierso dan nou sien, die profesie wat tot vervulling kom. Soos al gesê, daar is so baie profesie wat tot vervulling kom in hierdie gedeelte. Dis net nie eers snaaks nie. Maar daar is al klaar twee, want Jesus was oorgelewer aan die owerpriesters. En dan sien ons nou hierso waar hy dan nou oorgelewer word aan die heidene, of met ander woorde dan die Romeine in hierdie geval. Maar ja, so vers 3 tot 10 gaan dan oor Judas wat homself hang. En van daar sal ons dan weer die storie optel vanaf vers 11 oor Jesus wat dan nou vir Pontius Pilatus kom. Judas se selfmoord vind nie plaas na die Romeinse uitspraak, nadat Pontius Pilatus hom half oorgelewer het. Want ons sien daarso dat die owerpriesters dan nou terug is in die tempel, waar Judas dan in die geld vir hulle gooi en so aan. So daar is die owerpriesters klaar terug in die tempel. Hulle is nie op pad na Pontius Pilatus toe. So hier is iets wat gebeur nadat Jesus voor Pontius Pilatus verskyn het. Die rede hoekom Mattheus dit hierso al sê, is net sodat hy nie die storie onderbreek nie. Hy sal graag vandat Jesus voor die Romeine verskyn, dit wil deurtrek tot en met Jesus se dood dan. So hier is dan die beste plek maar net vir Mattheus om die storie van Judas te vertel, eerder as om het kronologies te vertel, net om nie die vloei van die storie te breek nie. Maar ja, so dan vers 3 sê dan daarna het Judas sy verraaier, toe hy sien dat hy veroordeel was, berou gekry en die 30 silwerstukke teruggebring na die owerpriesters en die ouderlinge en gesê, ek het gesondig deur onskuldige bloed te verraai. Maar hulle sê, wat gaan dit ons aan? Jy kan toesien. So ja, die onskuldige bloed is 'n bekende Ou Testament segspreuke, en dit verwys natuurlik maar net na iemand wat onskuldig is. Maar daai onskuldige bloed is maar net soos 'n segspreuk wat in daai tyd bekende segspreuk was. In Deuteronomium 27 vers 25 sien jy dit. Dit sê vervloek is hy wat 'n omkoopsgeskenk aanneem om 'n persoon onskuldige bloed dood te slaan. So daar is onskuldige bloed. En in Psalm 106 sal jy dit ook sien, vers 37 en 38. Sê dit bovendien het hulle hul seuns en hul dogters aan die duiwels geoffer en onskuldige bloed vergiet. So onskuldige bloed is maar net soos 'n idioom of 'n segspreuk wat hulle dan in die Hebreëse tye gehad het.
Maar ja, dis heel moontlik dat Judas hierso dan in Deuteronomium 27 vers 25 in gedagte het. Wat ons nou net gelees het, wat sê, vervloek is hy wat 'n omkoopgeskenk aanneem om 'n persoon onskuldige bloed dood te slaan. En die hele volk moet sê amen. Dis wat die skrif sê. Maar vervloek is hy wat dit doen. So ja, dis teen die skrif wat Judas dan hierso in gedagte het toe sy gebede onder begin pla het. Maar okay, vers 5 sê dan, en hy het die silwerstukke in die tempel neergegooi en weggeloop en homself gaan ophang. Nou, net vir interessantheid, die priesters was heel moontlik in 'n ander deel van die tempel as waar Judas was, want jou priesters het 'n sekere area in die tempel gehad waar hulle mag gekom het, en jou hoë priester is die enigste persoon wat in die Holy of Holies mag gekom het, en jou priesters het hulle afgeperkte area gehad waar net hulle mag gekom het, en dat jou Jode hulle afgeperkte, jou algemene Jood, hulle deel gehad waar hulle mag kom, en dan het ons nou daai buitehof area waar die heidene mag gekom het en nie verder mag gekom het nie. So tipies sou die priesters dan nou in hulle area gewees het en Judas sou in sy area gewees het en hy sou nie oor mag gegaan het na hulle area toe nie, maar net vir interessantheid, so hy het teen die geld gegooi na hulle area toe, dat dit daar by hulle kant op die grond val. Want dit sê daar, en hy het die silwerstuk in die tempel neergegooi. Dink jy nie oor hy het nie vir hulle wou gee nie, maar dink jy oor hulle in 'n ander deel van die tempel was waar hy nie mag gekom het nie. Dis nou my al vir interessantheid. Maar dis die wat gebeur het dan hierso. So ja, hier dat goed doen en die geld terug na hulle toe. Vers 6 sê dan, en die owerpriesters het die silwerstukke geneem en gesê, dit is nie geoorloof om dit in die skatkis te stort nie, omdat dit bloedgeld is. En nadat hulle saam raad gehou het hulle die stuk grond van die pottebakker daarmee gekoop, as 'n begraafplaas vir vreemdelinge. Daarop is die stuk grond genoem bloedgrond tot vandag toe. Okay, so die priester sê dit is onwettig om bloedgeld te aanvaar. En dis gebaseer op Numeri 35 vers 31. Numeri 35 vers 31 sê, maar julle mag geen losgeld aanneem vir die lewe van 'n moordenaar wat skuldig is om te sterwe nie, want hy moet sekerlik gedood word. So dis dink in die skrif wat die owerpriesters dan nou in gedagte het. Nie dat Jesus heeltemal 'n moordenaar is nie, maar hy is iemand wat moet doodgemaak word. En jy mag nie losgeld of wat is die woord? Nou kan ek kom op die woord nie. Losgeld. Hulle mag nie losgeld vat nie. Bail is die woord in Engels. Dankie. Maar ja, die ironie is maar net dat hulle gebruik nog steeds die geld. So dit wys maar net vir die skynheiligheid van hierdie mense dat ek weet hulle sê mag die geld vat, maar tog hulle gooi dit maar net teen hulle skatkis, hulle gaan gebruik dit ergens anders om iets anders te koop. Maar ja, die punt is maar net dat dis maar bietjie skynheilig van hulle in elk geval, want op die ouend gebruik hulle tog die geld. Ja, en dan vers 9 sê dan toe is vervul wat gespreek is deur Jeremia die profeet, toe hy gesê het, en hulle het die 30 silwerstukke geneem, die prys van gewaardeerde wat hulle gewaardeer het, vanweë die kinders van die Israel. En hulle het dit gegee vir die grond van die pottebakker, soos die Here my beveel het. Okay, hierdie is 'n bietjie van 'n moeilike deeltjie, wat ek dink jy nie kan verduidelik tot en met die punt wat wel goed gaan word nie, maar die 30 menslike profesie het ons al gesien. Dit was in hoofstuk 26 vers 15 toe Judas mos die geld ontvang het, het ons daarna gekyk. En dit kom uit Sagaria 11 vers 12 uit. Wat sê, daarop sê ek vir hulle, as dit goed is in julle oë, gee aan my loon en so nie, laat dit dan staan. Toe het hulle my loon afgeweeg, 30 sikkel silwer. Hierop sê die Here vir my, gooi dit vir die pottebakker, die heerlike prys waarmee ek deur hulle gewaardeer is. En ek het 30 sikkel silwer geneem en dit in die huis van die Here vir die pottebakker gegooi. Okay, so Sagaria 11 vers 12 pas perfek hierso by hierdie profesie en wat dan is. Die enigste probleem hierso is dat Mattheus sê, dis die profesie van Jeremia, nie Sagaria nie, of Sagaria nie. So ja,
daai is 'n moeilike ene. Want weer eens, dit pas perfek by Segaria in, nie by Jeremia nie, soos wat ons nou gesien het voorheen by hoofstuk 26 vers 15, toe Judas oorspronklik die geld gevat het. So daar's 'n paar argumente wat die mense maak rondom dit is die feit dat Jeremia het ook 'n veld gekoop. In Jeremia 32 sal jy sien dat hy 'n veld gekoop het. Ons sien ook Jeremia wat by 'n pottebakker se huis gaan kuier ensovoorts. En daar's hier en daar verwysings na potte en pottebakkers en so aan deur die boek van Jeremia. So dis weer daar's verskillende opinies rondom hoekom Mattheus hierso sê Jeremia en nie Sagaria nie. Maar jy kan semi die konnotasie sien tussen as jy Jeremia as 'n geheel vat van 'n boek en dit dan nou half inmeng met Sagaria, oor Jeremia dan nou ook 'n veld gekoop het en ook by 'n pottebakker was en so aan. So daar is maar die konnotasie wat ek kan trek tussen dit. Daar is nie veel meer wat ek daaroor kan sê nie, maar dit is definitief 'n Ou Testament profesie, veral as jy kyk na Sagaria 11 vers 12. So ja, daar kan jy 'n bietjie deur Jeremia gaan lees en kyk of daar nie dalk 'n groter konnotasie is tussen hierdie profesie wat Mattheus sê vervul is deur Jeremia nie. Maar ja, dit is maar wat ek kon kry. So ja, dan van vers 11 tot 26 af sien ons dan nou weer. Sorry, is daar enige vrae? Laat ek net gehoor of daar enige vrae is. Is julle nog met my? Kan iemand vir my hallo sê? Enige vrae julle tot nou toe? Of enige kommentaar wat julle dalk wil lewer? Is julle nog met my? Enige iemand? Ronnie, praat gewoon met my, laat ek net seker is julle is nog iets so. Ronnie? Nee, hoor maar. Okay, is julle nog daar so? Okay. Ja, ons het hier. Okay, dankie Jacques. Ek moet net seker maak ek praat nie met myself iets van nie, want na 'n halfuur dan voel dit amper so. Ek sien dis amper 8:00, maar die video's hulle sê dit 'n beperkte tyd van 40 minute. So as die video afsny, dan gaan ek net vir julle nog 'n link stuur vir 'n link wat julle moet join dan. So hulle sê die tyd is beperk tot 40 minute as jy nou nie die premium package het vir die Zoom nie. Maar as die video's afgaan en so aan, dan sal ek dan net vir julle die nuwe link stuur. Okay, so dit is maar Judas wat homself om die lewe gebring het. Nou kom ons by die interessante deel. Jesus wat voor Pilatus verskyn. Wat dan van vers 11 tot en met vers 26 strek. Of dan nou die Romeinse verhoor. So vers 11 sê vir ons, en Jesus het voor die gouverneur gestaan en die gouverneur het hom die vraag gestel en gesê, is u die koning van die Jode? En Jesus antwoord hom, u sê dit. So hierso sien ons nou wat die plan wat die Jode gemaak het. Ons het voorheen gesê dat die Jode kan nie 'n aanklag van godslastering voor die Romeine bring nie, want die Romeine gaan dit aflag. Die Romeine gaan 'n saak hê daarmee. So die saak wat voor Pilatus gebring word, is dat Jesus sê hy is die koning van die Jode. En die rede hoekom hulle dit doen, is oor die Romeine het die Jode verbied om enige koning of enige leierskap te hê. Enige politiese agenda was dadelik afgeskiet deur die Romeine. Sodra daar enige Joodse politiese agenda is, van leierskap of van 'n opstand of enige so iets, dan het die Romeine dit dadelik van die kant gemaak. En dis wat die owerpriesters dan nou hierso gemaak het, is dat hulle het nie vir Pilatus kom sê dat
Jesus het God lasterlik gepraat nie. Hulle het vir hom kon gesê, hierdie man sê hy is ons koning, wanneer hulle eintlik nie 'n koning mag hê nie. So hulle het 'n politiese agenda daar probeer ingooi, want hulle het geweet as hulle 'n politiese agenda daarvan maak, wel dan sal die Romeine luister daarna. Maar tipies sal hulle definitief daarna geluister het, as dit 'n bloot godslastering was, wat hulle dan nou by die Sanhedrin oordeel oor uitgespreek het. Maar tegnies is die aanklag nie verkeerd nie, want Jesus het gesê hy is die Messias. En as ons kyk na die profesie oor Jesus wat inry op 'n donkie in Sagaria 9 vers 9, sien ons dat wel hy is die koning. So in Sagaria 9 vers 9 sê dit, verheug jou grootliks, o dogter van Sion, juig, o dogter van Jerusalem. Kyk, jou koning, en daar is dit nou, jou koning kom na jou, regverdig en 'n oorwinnaar is hy, nederig en hy ry op 'n esel, op 'n jong esel, die vel van 'n eselin. So daarso is die profesie van Jesus wat dan nou op 'n donkie ingery het en dit praat van hom as 'n koning. So ja, die Jode het nou tipies daai gebruik, die feit dat Jesus sê hy is 'n koning. Al het hulle nou, al is hulle issue met hom dat hy godslasterlik gepraat het hulle die koning agenda probeer speel, want dan raak dit 'n politiese ding. So ja, dan hopelik het die Romeine dan 'n probleem daarmee. Vers 12 sê dan, en terwyl hy deur die owerpriesters en die ouderlinge beskuldig word, het hy niks geantwoord nie. Toe sê Pilatus vir hom, hoor u nie hoe baie dinge hulle teen u getuig nie? En hy het hom op geen enkele woord geantwoord nie, sodat die goewerneur hom baie verwonder het. Okay, so Pilatus verwonder vir Jesus hierso, want hy sê niks nie. Die woord verwonder daarso word altyd op 'n gunstige manier gebruik in die boek van Mattheus. So al die idee wat mens kry uit daai woord verwonder, dat Pilatus hom verwonder het, is dat Pilatus amper gunstig na hom kyk. Mag my mooi met lekker slaap, hoor. Dis vir jou. Sê. So Pilatus het in 'n gunstige lig na Jesus gekyk. Dis wat daai verwonder beteken. Dis hoe die woord verwonder in die res van Mattheus gebruik word, is dat iemand in 'n positiewe lig gesien word. Altesaam is daar 3 dinge wat wys dat Pilatus huiwerig was om Jesus aan te kla. En hierdie is dan nou die eerste ding, die feit dat hy Jesus verwonder het, wat 'n positiewe ding is, waar hy nou niks gesê het. Die tweede ding wat Pilatus laat huiwer het om Jesus te kruisig, is die feit dat hy die agenda van die Jode raak gesien het. Ons sal dit nog in vers 18 sien. In vers 18 sien ons dat hy agterkom dat die Joodse agenda is nie om die Romeinse ryk te beskerm oor aangesien nou die klag van Jesus wat nou sê hy is 'n koning voor hulle gebring het. In vers 18 sien ons dat hy agterkom, maar hulle het eintlik net kwaadwilligheid teenoor Jesus. Hulle het 'n saak met die Romeinse ryk of 'n koning wat in opstand kan kom met die Romeinse ryk. So daar is ons die tweede ding wat ons sien wat Pilatus dalk mag huiwer oor die feit of dat hy nie vir Jesus wil kruisig nie. En derdens sien ons ook dan in vers 19 dat Pilatus se vrou dan die droom het oor hom, oor Jesus dan. So daar is maar basies die 3 goeders wat is maar net interessant om dit saam te vat, die 3 dinge wat dan Pilatus huiwerig gemaak het om Jesus te kruisig. Eers dat hy hom verwonder het dat hy hom nie homself verdedig nie, en tweedens dat hy die agenda van die Jode raak gesien het, en derdens dat sy vrou hom kon waarsku het as gevolg van die droom wat sy gehad het. Sorry. Ek kyk nie altyd na die chat hierso nie, maar ek sien hoe kom goeders deur. Yes, daar is nou tipies die skrif wat Ivan nou aanhaal van Jesaja 53. He was oppressed and he was afflicted, yet he opened not his mouth. Maar ons het voorheen gekyk, toe hy nou voor die Sanhedrin gepraat het, ook na daai spesifieke profesie wat dan nou vervul was. Ja, vers 15 sê, dankie Ivan,
Vers 15 sê dan, en op die fees wat die gouverneur gewoond om een gevangene, die een wat hulle wou hê vir die skare los te laat. En in daardie tyd het hulle 'n berugte gevangene gehad met die naam Barabbas. Nadat hulle dan byeengekom het, sê Pilatus vir hulle, wie wil julle hê moet ek vir julle loslaat? Barabbas of Jesus wat genoem word Christus? In jou heel vroegste manuskripte, hierdie was nogal interessant vir my, sê vers 16 nie Barabbas nie, maar Jesus Barabbas. Barabbas se naam was ook Jesus gewees. Daar was 'n vroeë kerkvader, sy naam was Origen, ek weet nie of julle al van Origen gehoor het nie, maar hy is 'n baie bekende vroeë kerkvader. Hy was gebore in 184 na Christus. En hy het gepraat oor die feit dat Jesus se naam verwyder is uit die manuskripte uit. Jesus, Barabbas se Jesus se naam nou. Dat dit het altyd Jesus Barabbas gesê, maar toe haal hulle Jesus uit. En sy argument vir dit was, is oor 'n rower soos Barabbas verdien dit nie om die naam Jesus te hê nie. So baie van die manuskripte na die vroeë 200s en 300s het nie meer die naam Jesus Barabbas ingehaal nie, maar net Barabbas, aangesien mense dan die naam uitgehaal het, want hulle het gesê, maar hy verdien dit nie om die naam Jesus te hê nie. Maar ons het van daai vroeë manuskripte seker na 100 jaar terug uitgegrawe. En daai vroeë manuskripte gee vir hom die naam Jesus Barabbas. As jy kyk na die mees betroubare Griekse samestelling van die Nuwe Testament, kom uit hulle noem dit die NA28, ek weet of al NA29 is nie, maar jou NA28 wat jou samestelling van die Nuwe Testament Griekse manuskripte is, bevat ook die woord Jesus Barabbas. So hulle aanvaar dit ook as dat dit was oorspronklik daar gewees. Maar ja, so dis maar net interessant om te sien dat Barabbas se naam ook Jesus was. En ek sal nou vir julle 'n bietjie sê hoekom dit interessant ook was. Maar ook net vir interessantheid, Jesus Barabbas, die Barabbas gedeelte beteken beteken seun van, soos jy kry Simon Bar Jona, wat beteken Simon was die seun van Jona. Daai Bar beteken seun. So dis Jesus Bar, seun, Abbas. En Abbas weet ons, of Abba weet ons beteken vader. So dit is Jesus, seun van die Vader. So jy sien amper daai valse, wil ek sê, Jesus, en dan nou die regte Jesus wat die Christus is, dan nou iets op teen mekaar. En dit skep amper vir my 'n mooier kontras tussen die twee, of 'n keuse tussen die regte Jesus en die verkeerde Jesus hierso. Maar ja, ons kan redelik oortuig is dat Barabbas se naam actually Jesus was. Sorry, net dat ek net gou recap hierso. Vers 17 in die korrekte Grieks sal dan lees, nadat hulle dan byeengekom het, sê Pilatus vir hulle, wie wil julle hê moet ek vir julle loslaat? Jesus Barabbas of Jesus wat genoem word Christus? So hy vra, hierdie Jesus of daai Jesus? So ja, dis maar net vir my interessante ding rakende die oorspronklike Griekse manuskripte dan nou. Maar in Johannes 18:40 verwys dit na Barabbas as 'n rower. Dit staan, toe skree hulle almal weer en sê, nie vir hom nie, maar Barabbas, en Barabbas was 'n rower, dis wat Johannes 18:40 sê. En rower in die Grieks is die woord lestes. Lestes word gebruik as die woord om 'n rower te vertaal. Ons kom nou terug na dit toe. En ons sien in Markus 15:7 dat Barabbas was saam met 'n spul ander in die tronk gegooi. Markus 15:7 sê, en daar was 'n sekere Barabbas
wat met mede-oproermakers in die gevangenis was. En hulle het in opstand en moord begaan. So baie spekuleer dat Barabbas se mede-oproermakers is van die mense wat dan nou langs Jesus op die kruis hang het, die twee rowers aan die kante. Want dieselfde woord word gebruik vir daai twee. In Markus 27 vers 38 sê, toe word daar saam met hom twee rowers, lestes, gekruisig. So daai lestes is dieselfde naam wat gebruik word vir Barabbas en sy mede-oproermakers, en ook lestes is dieselfde woord wat gebruik word vir die mense wat saam met Jesus of langs Jesus aan die kruis hang. So daar is 'n groot moontlikheid, net vir interessantheid, dat dit Barabbas se mede-oproermakers is, wat saam met Jesus toe aan die kruis gehang het, of langs hom aan die kruis gehang het. Een aan die regterkant en een aan die linkerkant. Net vir interessantheid. 'n ander interessante ding is ook, net om die kontras tussen die Jesus Barabbas en Jesus die Christus half amper te versterk, is dat Josephus, nou ons het al baie gepraat van Josephus, hy was die Romeinse historikus, hy is in 100 na Christus dood. So hy het al letterlik in daai tyd met Christus en net na Christus gelewe tot en met 100 na Christus. Maar Josephus, wat die Romeinse historikus was, wat julle kan gerus sy boek gaan koop, in die boek is daar 'n hoofstuk, The Antiquities of the Jews and the War of the Jews, waar hy baie geskiedkundige goeders neerskryf oor die Jode in die tydperk van Christus en net na Christus, wat 'n baie interessante lees is, as jy nou iets soek buite die Bybel, om nou 'n bietjie jou historiese kennis te verbreed rondom daai tyd. Koop vir jou Josephus die boek, wat hy dan nog geskryf het in daai tyd. Maar die interessante ding is dat Josephus gebruik gereeld die woord lestes, daai Griekse woord wat ons net van gepraat het, wat aan Barabbas gekonnoteer is. Josephus gebruik gereeld die woord lestes as 'n verwysing na Joodse vryheidsvegters. So heel moontlik was Barabbas nie 'n rower nie, maar 'n vryheidsvegter gewees. En die mense wat saam met hom was ook 10 vryheidsvegters. Aangesien die woord lestes baie as 'n vryheidsvegter term gebruik word, spesifiek nou deur Josephus in sy geskiedkundige boeke in daai tyd. En daai skrif wat ons net daai skrif in Markus 15 vers 7 wat sê, en daar was 'n sekere Barabbas wat met mede-oproermakers in gevangenis was. So daai mede-oproermakers lê ook my meer na die kant toe van 'n vryheidsvegter as 'n gewone rower. Die ander ding wat dit ook sal ondersteun is dat die Jode sou 10 nie 'n moordenaar of 'n rower wou vrylaat nie. Ek kan nie dink dat enige priester of enige iemand so gretig sal wees om 'n rower of 'n moordenaar vry te laat nie. Maar hulle was baie pro-vryheidsvegters. So die kans is dat Barabbas 'n vryheidsvegter was eerder as wat 'n rower is, soos wat meeste vertalings dit dan nou sal vertaal. Bloot oor die woord lestes dit toelaat. So Barabbas was tipies dit wat die Jode in Jesus gesoek het. Julle sal onthou dat soos na die voer van die 5000 en so aan, het die Jode baie keer die neiging gegee dat Jesus moet 'n politiese figuur wees. Hy gaan hulle bevry van die Romeinse mag. Dit is tipies wat die Jode wou gehad het in daai tyd. Dit is 'n politiese Messias. 'n politiese Messias is wat hulle gesoek het. En dis tipies wat, as hierdie waar is dit tipies wat Barabbas was. Barabbas was iemand wat 'n vryheidsvegter was. 10-1. So dis maar net interessant dat jy Jesus Barabbas het en Jesus die Christus. En Jesus Barabbas is tipies wat jy Jode dan gesoek het, 'n politiese vryheidsvegter. En Jesus die Christus is tipies wat die Jode nie gesoek het nie. Iemand wat ons verlos van ons sonde en so aan.
So ja, dit maak hy kontras net vir my nog amper duideliker, wil ek sê. Dit was maar net my interessant om dit te lees en op te let. So ja, vers 18 sê dan, want hy het geweet dat hulle hom uit nydigheid oorgelewer het. So hierso sien ons nou dat Pilatus besef wat die Joodse agenda is. Dat hulle nie die Romeinse ryk wil help nie, maar dat hulle eerder hulle eie agenda wil dryf. Nydigheid is maar net 'n jaloesie of 'n kwaadwilligheid wat hulle dan teen Jesus het. Hy het besef dat dit maar net hulle is wat iets teen Jesus het, nie dat hulle die Romeinse ryk van 'n koning of die opstand van 'n koning wil beskerm nie. Hier is nog 'n rede hoekom Pilatus dan nou tipies ywerig was om enige uitspraak oor Jesus te lewe. Vers 19 sê dan, terwyl hy op die regbank sit, het sy vrou na hom gestuur en gesê, moet tog niks te doen hê met die regverdige man nie, want ek het vandag 'n droom baie gelei om sy handvol. So hier is die derde rede hoekom Pilatus dan ywerig was om Jesus te vonnis. Weer is net die ironie dat dit 'n heidense vrou is wat sê dat Jesus regverdig is en nie die Jode self nie. Maar dis tipiese ironie wat ons nou was die hele Mattheus gesien het. Dat die heidene agterkom wie Jesus is en die Jode tipies dan nie. Ja, so sien ons dan weer eens ironie, spesifiek van Pilatus se vrou af. Vers 20, maar die owerpriesters en die ouderlinge en die skare oorgehaal, dat hulle Barabbas moes begeer en Jesus ombring. So ja, die owerpriesters het teen hulle ingelig oor Jesus se godslastering en tipies het hulle dan nou die owerpriesters se kant gekies. Vers 21 sê dan, toe antwoord die goewerneur en sê vir hulle, wie van die twee wil julle hê moet ek vir julle loslaat? En hulle antwoord Barabbas. Pilatus sê vir hulle, wat moet ek dan doen met Jesus wat genoem word Christus? Hulle sê almal vir hom, laat hom gekruisig word. En die goewerneur sê, watter kwaad het hy dan gedoen? Maar hulle skree nog harder en sê, laat hom gekruisig word. Nou net interessant, die groep mense wat hierso dit dan nou skree, is nie dieselfde groep wat Jesus verwelkom het op die donkie nie. Die mense wat Jesus verwelkom het op die donkie, toe Jesus oorspronklik in Jerusalem aangekom het, is die pelgrims wat tipies van Galilea af en saam met Jesus getoer het op hierdie reis van die noorde af na Jerusalem toe. So dis tipies met jou Passover, mense van reg oor die land gekom na Jerusalem toe, om dan nou daarso te kom die Pasga te vier. En die mense wat dan nou vir Jesus geprys het en so aan, was nie dieselfde plaaslike Jode nie, maar die mense wat Jesus geprys het toe hy in die dorp gekom het op die donkie, was die pelgrims wat van ver af gekom het. Ek weet of julle onthou nie, maar toe ons Mattheus begin het, ons gesê, die 3 sinoptiese evangelies kan tipies in 5 dele verdeel word. Die sinoptiese evangelies is Mattheus, Markus en Lukas. Johannes is weer buite die sinoptiese evangelies. By die sinoptiese evangelies is daai 3. En hulle word in 5 dele hoofsaaklik verdeel. En die eerste deel gaan oor die bediening van Johannes die Doper. Die tweede gedeelte gaan oor die geboorte van Jesus. Die derde gedeelte gaan oor Jesus se bediening in Galilea en die streke. En die vierde gedeelte gaan oor Jesus se bediening soos wat hy toer na Jerusalem toe. En die 5de gedeelte is dan nou Jesus in Jerusalem en waar hy nou gekruisig word. Maar dis al 3 jou sinoptiese evangelies kan basies in daai 5 hoofstukke, wil ek amper sê, verdeel word. En dan nou die 4de groot gedeelte hoofstuk is dan nou waar Jesus dan nou die toer het van heel in die noorde, as ek reg onthou, was dit Caesarea Philippi af, wat hulle dan nou getoer het tot en met Jerusalem toe, en die hele pad het hy ons nou die wonderwerke gedoen, en die mense het saam met hom getoer, en hy het die blindes langs die pad laat sien en so aan. So daai mense wat so saam met hom getoer het, en die mense wat al die wonderwerke gesien het, soos wat hulle dan nou Jerusalem toe getrek het, vir die Pasga, is tipies dan nou die mense wat toe hy in Jerusalem gekom het, gesê het, halleluja, allerhoogste, seun van Dawid en al daai dinge. En die mense wat dan nou hierso teen Jesus spreek, is tipies jou plaaslike mense. Dit sal nou nie jou pelgrims wees nie, wat tipies op hierdie stadium van die geveg teen by die tempel sou gewees het, nie by die
Romeinse hof nie. Net 'n rede daarvoor ook is dat as ons kyk net voor die oggend het Petrus mos vir Jesus ontken en hulle het hom uitgeken aan sy aksent. En as daar 'n spul Galileërs was daarso, dan sou sy aksent nie kenmerkend gewees het nie. Maar oor hy dink jy net 1 of 2 Galileërs was in die hele skare, kon hulle sê, maar ons ken jou aksent. Ons sien dit in vers 73 van hoofstuk 26 in Mattheus, wat sê maar 'n bietjie later kom die wat daar staan en sê vir Petrus, waarlik, jy is ook een van hulle, want ook jou spraak maak jou bekend. So daarso sien ons dit. So dis heel moontlik dat daar dan nou nie baie Galileërs was in daai skare nie, of dan nou van hierdie pelgrims wat nou die reis gemaak het vir die Pasga na Jerusalem toe. Ook 'n ander rede is heel moontlik, aangesien dit tradisie was om 'n persoon wat in die tronk was vry te laat, soos ons nou net gelees het, was dit teen plaaslike mense wat dan nou hier vergader het, spesifiek vir daai gebeurtenis ook. Van die plaaslike mense sou die mense geken het wat in die tronk was daar. So die plaaslike mense was daar om iemand te kies om vry te laat. So die konteks dui meer na die feit toe dat hierdie is plaaslike mense wat Jesus kruisig, 'n tipiese Jerusalem Jode, eerder as die pelgrims wat aan die reis saam met Jesus gemaak het en dan nou vir Jesus aanbid het toe hy nou op die donkie ingekom het en gesê maar dit is die seun van Dawid en so aan. So ja, dis nou net interessantheid vir my gewees. Vers 24 sê dan, en toe Pilatus sien dat niks help nie, maar dat daar eerder 'n oproep kom, het hy water geneem en sy hande voor die skare gewas en gesê, ek is onskuldig. Ek is onskuldig van die bloed van die regverdige man. Julle kan toesien. En die hele volk antwoord en sê, laat sy bloed op ons en op ons kinders kom. So Pilatus was sy hande dan nou in onskuld hierso. Maar om eerlik te wees, hy is net so skuldig, want hy gee hulle toestemming om te doen wat hulle wil. Hy sê, julle kan die saak hanteer basies. Toe hy nou gesê het, julle kan toesien. So dis maar wat dit beteken. Interessante doktrine wat uit hierdie skrif uitgekom het. Hulle noem dit deicide. In die vroeë eeue het mense wat blykbaar hulle self Christene genoem het, na hierdie skrif toe verwys as regverdiging om Jode dood te maak. Daai gedeelte wat sê, laat sy bloed op ons en op ons kinders kom. Daai deel het hulle gebruik om te sê, sien, alle Jode van daai tyd af tot en met duisende jare, almal is skuldig aan Christus se bloed en dit gee ons die reg om hulle dood te maak. En dit word deicide genoem, daai tipiese doktrine wat glo dat jy dit mag doen. En dit het gelei na die eerste paar eeue dat baie Jode doodgemaak is deur mense wat hulle self dan nou Christene genoem het. Maar ja, dis maar net 'n brokkie interessantheid. Vers 26 sê dan, toe laat hy vir hulle Barabbas los, maar Jesus het hy laat gesel, wat ook jy van hou, maar maar Jesus het hy laat gesel en oorgelewer om gekruisig te word. So ja, hierso sien ons maar net weer Pilatus se skuld. Hy het hulle oorgegee en vir toestemming gegee dat hy mag gekruisig word. Ja, daar's absoluut geen onskuld hierso nie. Maar weer eens dit moes van 'n Romeinse persoon af gekom het om toestemming te gee om iemand te laat kruisig en dit is dan nou wat hier gebeur het. Net interessant ook is dat ons sien 3 van die 4 werkwoorde hierso wat Jesus gebruik het in 'n profesie in Mattheus 20 vers 19. Of vers 18 tot 19. Mattheus 20 vers 18 tot 19 het die Here aan sy dood voorspel, as jy onthou. En sê, kyk, ons gaan op na Jerusalem en die seun van die mens sal oorgelewer word aan die owerpriesters en skrifgeleerdes en hulle sal tot die dood veroordeel en dan oorlewer aan die heidene en om hom te bespot en te gesel en te kruisig. En op die 3de dag sal hy opstaan. So daar is die profesie wat Jesus uitgespreek het.
Maar in hierdie gedeelte van die teks, vers 26 wat ons net gelees het, sal ons die 3 woorde gesel, oorlewer en gekruisig sien. Al 3 werkwoorde wat dan nou gebruik was in Mattheus 20 vers 18 tot 19. Die enigste werkwoord wat nie gebruik word nie is die woord bespot. Maar dit sal ons sien in vers 29 as dit dan 'n volgende keer daarso kom. Maar ek meen die akkuraatheid van die profesie is net belaglik. Ek meen letterlik die werkwoorde kom neer op dieselfde. Die feit dat hy gekruisig is, die feit dat hy oorgelewer word, die feit dat hy bespot word en die feit dat hy gegeesel word. Ja, dit sien ons alles dan hierso wat tot vervulling kom, ja. En dit is dit, julle kan nou my mics weer unmute en dan vir my sê wat het vir julle uitgestaan of is daar iets wat julle challenge van die skrif of wat was maar net vir julle interessant geweest van hierdie gedeelte. As enigiemand wat wil, as wat dalk net ietsie wil bydra of 'n vraag het om te vra, go for it. Hallo Warren? Yes. Ja, dit is my baie interessant daai die gesprek rondom Jesus Christus versus Jesus Barabbas in vers 17. Dit is nog altyd vir my, ek het net gedink soos die Jode het die plot verloor. Jy weet om te wou gehad het dat hulle vir Barabbas moes vrylaat en dat hulle daai soos mens kan jouself op indink in 'n situasie waar hulle soos skree maar kruisig hom. Ja, dis interessant om te sien soos ons meer dit jy weet dat hierdie ou nie net 'n moordenaar of wat ook al was nie, maar dat hy dalk eerder 'n vryheidsvegter was. Dit bring so 'n bietjie meer konteks. Nog steeds plot verloor want hulle het nog steeds gekruisig gesê dat hulle kruisig, maar ja. Ja, ek moet sê dit was nogal vir my dit maak vir my amper meer sin so as dit die geval is. Dit is net vir my meer 'n credible story wil ek amper sê. Maar ja, dit is nogal interessant vir my gewees om te leer. Thanks Laurie. Enigiemand anders wat ietsie wil sê of dalk net bylas of vra? Ek kan my passings weer in kan sê. But it sê Barabbas is son of father en Jesus is son of man. Dit is nogals baie interessant. Ja, ek dink dit is nogal interessant. Ek dis net vir my amazing hoe naby die twee figure amper aan mekaar is, jy weet. Nie net die naam nie, maar ook die feit dat die een half 'n vryheidsvegter is en die ander een is ook 'n vryheidsvegter, behalwe Jesus is 'n vryheidsvegter vir ons in ons sonde, waar Barabbas was teen 'n politiese vryheidsvegter gewees. Maar ja, die naam is nogal vir my interessant, maar ek meen spesifiek vir die wat nog nie voorheen nie was, maar net the son of man is tipiese 'n messianiese titel wat dan van Daniël 7 afgekom het. So Jesus is die Messias. Dis waar hy vraag neergekom het. Van toe Jesus dan voor die Sanhedrin verskyn het. Maar ja, dit is baie interessant. Enigiemand wat nog iets wil bylas of ten minste net hulle wil sê? Ja. Ja, enigiets wat julle wil bylas? Ja, ek dink dit is net op 'n gepaste tyd dat ons hierdie stukkie wil doen. Dat dit nou net na Paasnaweek is, so ek dink is baie gepas. Ja. Ja, dis eintlik lekker om half die konteks van die hele storie nou in hierdie tyd te sien. Ek dink is lekker en ek dink dit is ook 'n goeie supplement vir Chris se preke. Maar ja, dankie daarvoor. Ek moet sê
as ek so voorbereiding doen vir die Bybelstudie, dan verbaas dit my net die hoeveelheid nuwe goed wat ek leer. Dit is my amazing dat die Bybel is definitief genoeg en is sufficient en al daai dinge. En ons kan die woord verstaan bloot deur om dit net te lees. Maar ek moet sê dit is lekker om net die prentjie nog 'n bietjie meer ingekleurd te hê. Deur om hierdie ekstra brokkies historiese inligting te hê, as ek dit nou so kan doen. So ja, dit is my lekker om net of beter te verstaan wat daar gebeur. Soos jy sê, John, veral in hierdie tydperk, dink ek is lekker. Enige laaste kommentaar van enigiemand af, wil ons dan nou afsluit? Okay. Reg, dan gaan ek sommer vir ons afsluit in gebed, so julle kan maar julle oë sluit. Dankie Here dat ons weer eens net om die woord kan vergader in U naam, Here, en dankie vir dat U ons net meer en meer kan leer elke week uit die woord uit, en ja, ons hart is maar net dat hierdie kennis ons nader aan U sal laat groei. Dat ons nie slimmer sal raak as ander mense of trots sal raak oor die goed wat ons leer nie, maar niks van daai, Here. Laat ons nader aan U groei en laat ons liewer vir U raak as gevolg daarvan. Dis ons hartsbegeerte, o Heer. Heilig is U naam en groot is U almag, o Heer. Ons loof en prys U vir U goedheid. En ja, ek bid ook vir elke persoon in hierdie Bybelstudie dat hulle 'n goeie week sal hê, dat U met hulle sal wees in hierdie tyd by die huis. En ja, sien elke persoon hierso. In Jesus naam. Amen. Dankie julle. Nou mag julle maar unmute vir my, ten minste net baie sê as julle nou nie voorheen gaan unmute het.